Show me that you love me. Show me that you want me. Show me that you care for me. I am your child. Would you protect me from the world out there? I'm a little piece of clay. You can shame me any way you like today. Ek onthou toe ek 'n kind was en ek my eerste tree geloop het, het my ma haar arms oop gehou en sy het in my geglo. En my eerste dag op skool was my klere nog te groot vir my, maar my kosblik was vol toebroodjies, 'n appel en 'n vy. En ons was nie eintlik ryk nie, maar daar was rykdom in haar liefde. En ek het toe niks geweet nie, maar daar was kennis in haar liefde. En al sal ek niks kan erf nie, erf ek elke dag haar liefde. Daarom skryf ek hierdie song